Goeiemôre. Jesus is daar by jou. Jy vra vir my, hoe is Jesus by my? Ek wag en wag en wag so lank. Jesus het verby gestap met 'n man wat gesit en wag het 38 jaar. Jesus het verby gestap, maar Jesus het nie verder geloop nie. Jesus het gewag, gekyk vir hom gevra, wat wil jy hê, moet ek vir jou doen? En Jesus hoor wat hy sê, hy wil gesond wees. En Jesus sê, staan op en loop. Ons lees dit in Johannes 5 vers 6 en 7. Gaan lees dit weer. Staan op en leef vir God vandag. Hy is by jou. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U hier by my is. Ek loof en ek prys U. In Jesus naam. Amen.